Die onderwerp van vandag se oordeenking is: so kan jy jou worries in hulle piekie stuur. En ons skriflesing kom uit Lukas 12. Nou ek het die afgelope tyd met verskillende mense gesels en probeer vaststel of daar dinge is waaroor hulle bekommerd is. En dit was opvallend hoeveel vrese en bekommernisse mense in hulle hart dra. Sommige het gesê dat hulle regtig bekommerd is oor die koronavirus pandemie. Ander mense was weer bekommerd oor die politieke en ekonomiese toekoms van ons land. Want mense sien hoe die land ten gronde gaan en hulle wonder of hulle kinders binne hierdie omstandighede nog eendag 'n goeie werk en lewenskwaliteit sal kan geniet. Ander mense is weer bekommerd oor hulle persoonlike gesondheid of hulle persoonlike familiesituasies. Maar elkeen van ons beleef een of ander tyd 'n bekommernis, nie waar nie? En selfs diegene wat vroom is en sê dat hulle nooit bekommerd is nie, het ek gevind, ook hulle het een of ander tyd hulle eie bekommernisse. Nou dalk het jy ook al die storie van die plaasboer gehoor. Op 'n dag het 'n boer voor sy opstel in die koelte gesit en sy langsteelpyp gerook. En 'n vreemdeling kom daar verby gestap en hy vra belangstellend: "Hoe lyk dit met jou katoen verjaar?" "Niks geplant nie," kom die antwoord. "Ek was bang vir die bolkewer." "Hoe lyk dit met jou koring?" "Niks geplant nie. Ek was bang vir die droogte." "Hoe lyk dit met jou aardappels?" "Nie geplant nie. Ek was bang vir roes." En eindelik vra die vreemdeling: "Nou maar wat het jy dan geplant?" "Niks geplant nie. Ek het veilig gespeel," was die antwoord. Wat sê die Bybel oor bekommernis? Hoe hanteer mens vrees en bekommernis? Ek het 'n bietjie gaan nalees en 'n paar interessante hede gevind. Jesus sê ons moenie bekommerd wees nie. En hy gee ook goeie wenke hoe ons bekommernis kan hanteer. En ons gaan nou lees uit Lukas 12 en ek gaan slegs vers 22 tot 26 vir jou voorlees. Verder het Jesus vir sy disippels gesê: "Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Die lewe is tog belangriker as kos en die liggaam as klere. Kyk na die kraaie, hulle saai nie en oes nie. Hulle het geen spens of skuur nie, maar God sorg vir hulle. Julle is tog baie meer werd as voëls. Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met 1 uur verleng? As julle nie eens so 'n klein dingetjie kan regkry nie, waarom bekommer julle oor die ander dinge?" Tot sover ons skriflesing. Nou in die voorafgaande gedeelte het Jesus 'n gelykenis vertel van 'n ryk man wat skatte op aarde bymekaar gemaak het. En Jesus herinner ons daaraan dat die rykes eendag ook sal sterf en al hulle skatte sal agtergelaat word. En so gaan dit met mense wat skatte op aarde bymekaar maak en nie ryk by God is nie. Die strewe na rykdom en materiële besittings gaan dikwels gepaard met 'n lewe vol bekommernis en angstigheid. Onsekerheid lei tot bekommernis en bekommernis lei weer tot spanning, vrees en angs. En Jesus sê, daar is 'n groter doel in die lewe as om rykdom by mekaar te maak. Dis beter om ryk te wees by God. Jesus gee in ons skrifgedeelte vir sy volgelinge kosbare beginsels wat ons kan help om vry van bekommernis en angs te lewe. Jesus sê 'n paar keer, let op. Nou waarna moet ons oplet? Let op hoe jy kommervry kan lewe. Eerstens, let op die fokus van jou lewe. Dis normaal om vir 'n oomblik te wonder waar die geld vandaan sal kom vir jou dringende behoeftes, soos byvoorbeeld kos en klere, en huurgeld en paemente wat afbetaal moet word ensovoorts. Dis egter 'n ander saak om jou elke dag te bekommer oor jou lewensbehoeftes. Iemand het gesê, jy kan nie keer dat 'n voël oor jou kop vlieg nie, maar jy kan keer dat hy in jou hare kom nes maak. En ongelukkig het bekommernis en spanning vandag
so deel van ons leven geword. Dit het so alledaags geword om in spanning te leef, dat mensen zelfs dagelijks medicatie gebruiken om te ontspannen. Hierdie medicatie wordt zelfs in die media geadverteerd, alsof dit die oplossing vir jou probleme is. Jesus begin sy gesprek deur te sê, moet julle nie bekommer nie. Dis 'n opdrag, dis 'n bevel. Wat gebeur op die oomblik in jou lewe? Leef jy voortdurend met bekommernis en angstigheid? Hoe dikwels moet jy medikasie gebruik om spanningshoofpyne en spierspasmas te oorkom? Nou, ons verwys dikwels na ons stres of bekommernis. En dit het deel geword van ons daaglikse werksomgewing. Ons weet ook baie goed wat ontspanning veroorsaak. Dit is gewoonlik werksdruk of oorlading. En as jy jou kers aan albei kante brand, dan is jy nie so bruid soos wat jy dink nie. Alhoewel dit normaal kan wees om van tyd tot tyd deur beproewinge te gaan en bekommernis en spanning te beleef, is dit nooit aanvaarbaar om daagliks met spanning en angst te lewe nie. En Jesus wys dit ten sterkste af. Hy maak dit duidelik. God het 'n beter plan vir jou lewe. En Jesus stel dit onomwonde. Bekommernis is eintlik wantroue in die voorsienigheid en die versorgende genade van God. En dan gebruik Jesus twee voorbeelde uit die natuur om ons te herinner aan God se versorgende genade. En hy sê let op, die eerste voorbeeld. Die voëls in die natuur, byvoorbeeld kraaie. Dit is nie 'n spoggerige voël nie, maar 'n eenvoudige alledaagse voël wat goed bekend was vir die mense met wie Jesus gepraat het. En Jesus sê, dink aan hulle, kyk na die kraaie. Hulle saai of maai nie vir hulle kos nie. Hulle het nie plekke om hulle kos te stoor nie, maar God is getrou om hulle te voed en te versorg. Julle is toch vir God baie meer waardevol as 'n kraai. En hoeveel te meer sal God julle nie versorg nie. En dit herinner my aan die woorde van Filippense 4 vers 19 wat sê, en my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy oorvloedige rykdom in Christus Jesus. En die tweede voorbeeld wat Jesus gee is die veldblomme in die natuur. Hy sê let op hoe God die veldblomme en die gras wat sy lewe maar een seisoen is so mooi versorg. En selfs Salomo wat skatryk is en baie mag en aansien gehad het, was nie eers so mooi geklee soos hierdie naamlose veldblomme nie. En nou sê Jesus, jy is God se kind. En jy is toch baie meer waardevol vir God. Hoeveel te meer sal God nie sy kinders versorg nie? Waaroor bekommer jy jou? Is jou geloof nie dalk te klein nie? Onthou jy die voorbeeld van Jeremia wat in Jerusalem sit terwyl koning Nebukadneser van Babel die stad beleer het? En allemaal het geweet die toekoms is vir Israel donker. Die koning sal allemaal in ballingskap wegvoer. En toch het die Here vir Jeremia gesê, gaan koop jou neefse stuk grond daar by Anatot. En Jeremia het dit in die geloof gekoop, en Godse boodskap was, ek is die Here die God van al die mense. Is iets vir my onmoontlik? En vriende, so het God die volk sy geloof versterk en hy het beloof dat hy sy volk weer na die oorlog uit die ballingskap sal terugbring. Onthou julle vir Martha en Maria, die twee susters wat Jesus versorg het. Martha was die een wat altyd besig was en altyd hard gewerk het en altyd besorg was om alles klaargedoen te kry. In Lukas 10 sê Jesus vir Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge. Maar net een ding is nodig en Maria het die beste deel gekies en het sal nie van haar weggeneem word nie. En dan in 1 Korintiërs 7 vers 32 sê Paulus ook, ek wil hê julle moet vry wees van sorge. Nou die Griekse woordjie vir sorge en bekommernis wat Jesus in Lukas 12 gebruik en wat Paulus ook in 1 Korintiërs 7 gebruik, kom van dieselfde stam. Bekommernis en sorge verwys na gedagtes wat jou denke in twee skeer en verdeel, jou denke in stukke sny. Bekommernis of stres het vandag selfs aanvaarbaar vir Christene geword. Dit het soos die nuwe normaal geword, maar Jesus wys dit streng af. Hy beveel ons, moenie bekommerd wees nie.
Miskien sê jy, ek is nie bekommerd nie, net besorg. Maar Jesus sê ook, moenie besorg wees nie, in vers 29 in Lukas 12. Die Griekse woordjie vir besorg wat Jesus hier gebruik, metiorizeste, beteken om jou aan te hou ontstel. En Jesus weet, om constant besorg en bekommerd te wees, verdeel jou aandag. Angstigheid verskeer jou denken. Dit verwoes jou vermoë om voluit te lewe. Die Engelse woord vir angstigheid, anxious, kom van 'n Duitse woord wat beteken om te wurg of te verstik. En dit is wat bekommernis aan 'n mens doen. Dit wurg en verstik die vreugde van die hele lewe uit jou uit. En dit is waarom die woord van die Here ons vandag wil waarsku. Verander jou siening oor angstigheid en bekommernis. Moenie bekommernis en angstigheid as normaal aanvaar nie. God wil nie hê dat jy konstant in angs en vrees en bekommernis moet lewe nie. Moenie toelaat dat die dinge waarmee jy daagliks omgaan vir jou konstant angs en bekommernis gee nie. Bekommernis is die teenoorgestelde van tevredenheid. Baie van ons bekommernis kom as gevolg van die dinge wat in die toekoms lê, dinge waaroor jy onseker is, wat jy vrees kan gebeur, of dinge wat jy najaag. Wees liever tevrede met die gedagte dat God in beheer is en vir jou sal sorg. Die tweede ding waarop ons moet let is die feite. Bekommernis verleng nooit die lewe nie, maar verkort eerder 'n mens se lewe, sê Lukas 12. Die Bybel sê jy kan nie eers jou lewe met 1 uur verleng deur jou te bekommer nie. En dis 'n feit. Konstante angs en bekommernis het baie nadele. En Jesus het dit geweet en ons daarteen gewaarsku. Intussen het die wetenskap die gevaar van konstante angs en spanning ook bevestig. Voortdurende bekommernis gaan oor in angs en dit dring jou gedagtes binne en dit steel later jou vrede en jou vreugde en jou moed en jou vertroue. En dit benadeel op die lange duur jou gesondheid in vele opsigte. Dit kan bijvoorbeeld lei tot angsaanvalle, depressiviteit, hoë bloeddruk wat weer aanleiding kan gee tot 'n hartaanval of ander hartprobleme. En dit kan ook veroorsaak dat jou lewer glikose vrystel wat weer aanleiding tot diabetes kan gee. Die Amerikaanse Sentrum vir Siektebeheer sê dat ongeveer die helfte van die sterftes wat voor die ouderdom van 65 jaar plaasvind, verband hou met stresvolle leefstyle. Die Harvard Business Review sê, tussen 60 tot 90% van mediese besoeke deur pasiënte is stresverwant. Interessante navorsing is gedoen deur Dr. Joseph Galway, en hy het navorsing gedoen oor die dinge waaroor mense bekommerd is, en hy het bevind dat 85% van die dinge waaroor ons bekommerd is, uiteindelik nooit gebeur nie. En van die 15% wat wel gebeur het, is bevind dat 79% van die mense in staat was om die probleme beter te hanteer as wat hulle gedink het. En boonop het hulle uit hulle probleme lesse geleer wat die moeite werd was om te leer. En sy gevolgtrekking van sy studie was dat 97% van waaroor ons bekommerd is, is net 'n vreesaanjaande gedagte wat jou straf met oordrywings en wanopvattings. Ek het iewers 'n spreuk gelees wat soos volg gaan. Vrees het aan die deur geklop. Geloof het oopgemaak. Niemand was daar nie. En dit laat 'n mens dink. Ons kan al hierdie dinge saamvat met net 3 gedagtes. Eerstens werk stres nie, want dit bereik en dit los niks op nie. Dit is soos om die petrolpedaal in 'n outomatiese motor plat te trap, terwyl dit in die parkeerrad bly. Die engine gaan 'n groot geraas maak, maar die voertuig gaan nêrens heen beweeg nie. En tweedens, werk stres nie met redelike feite nie. Dit oordryf probleme en verander molshopies in berge, en dit maak altyd die probleem groter as wat dit werklik is. En derdens, stres wurg altyd die lewe uit jou uit. Bekommernis verlang jou van vrees en neem jou vreugde
uit alles wat jy doen. Vriende, daar is geen voordeel daarin om constant bekommerd te wees of in angst te leven nie. Wat is dan die sleutel tot 'n kommervrye lewe? Hoe kan ek dit verkry? Hoe kan mens kommervry leef te midde van externe omstandighede waaroor jy geen beheer het nie? En Jesus sê, let op die Vader. Lukas 12 vanaf vers 29 tot 34. Let op die Vader. Luister, die sleutel na 'n kommervrye lewe is nie om met jou bekommernis te begin nie, maar om te begin met die grootheid en die goedheid van jou God en Vader. En die vraag is, waarop fokus jy? Wat is die fokus van jou lewe? Wat is die prioriteite van jou lewe? En hier is die sleutel. Begin om op God se grootheid en goedheid te fokus en vier dit. Filippense 4 vers 4 sê, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Plaas alles wat veroorsaak dat jy bekommerd is in perspektief teenoor God se almag en grootheid. Die reus Goliat het vir Dawid klein gelyk in verhouding met die almagtige God wat hy dien. Vriende, haal die skrif aan en herinner jou voortdurend daaraan hoe almagtig God is en jou bekommernisse sal verdwyn. En verstaan, ons God word nie geïntimideer deur die wind en die golwe nie. Hy word nie geïntimideer deur alles wat veroorsaak dat ons bekommerd is nie. So, jy begin by God. Wat sê die Bybel oor God? Psalm 27 sê, die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Psalm 121 sê, my hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Ons ken daardie pragtige psalm. En tweedens, moet oor niks besorg wees nie. Beheer jou denke. Bring jou gedagtes terug na God. Jou Vader ken jou omstandighede en behoeftes. Steun en vertrou op God. Jy sien, geloof en vertroue is die teenoorgestelde van bekommernis en angstigheid. Daarom steun op God en vertrou op hom. Psalm 37 vers 3 tot 5 sê, vertrou liever op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor. En vertrou op hom, hy sal sorg. Jy sien, God is jou Vader, hy sal jou help. Doen jy nie ook dit as aardse ouer vir jou kind nie? Waarom sal God dan nie dit des te meer vir jou doen nie? Selfs al kom beproewinge oor ons pad, sê die Bybel, God sal altyd tot ons hulp wees. Paulus het ontdek, God se krag kom juist tot volle werking in jou lewe wanneer hy swak is. Hy sê in 2 Korintiërs 12 vers 9, daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, hoor mooi, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Hoor jy? Sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. In Jesaja 41 vers 10 sê God, moenie bang wees nie. Ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God. En derdens, deurdrink jou lewe met gebed. Sê daagliks in gebed vir God wat jou behoeftes is en moenie verder daaroor besorg wees nie. Punt. Laat jou bekommernis daar. Filippense 4 vers 6 tot 7 sê, moet oor niks besorg wees nie. Maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Ja vriende, ons gee dikwels ons bondel bekommernisse vir Jesus in gebed.
Maar as ons daar wegstap van die kruis, dan tel ons daar die bondel bekommernisse weer op. En dan dra ons daai hele bondel bekommernisse weer op ons skouers saam met ons. Nee. Kom ons laat ons bekommernisse by God. En kom ons stap weg daarvan, want hy sal sorg. 1 Petrus 5 vers 7 sê, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Derdens moet jy weet, God die Vader wil ook sy koninkryk vir jou gee. Hy wil meer as net jou aardse lewe vir jou gee. Daarom het hy deur sy seun Jesus se seisoenverdienste die ewige lewe vir jou gegee, sodat jy vir altyd in sy teenwoordigheid kan bly. Hy wil 'n persoonlike verhouding met jou hê. Daarom het God sy Heilige Gees in jou hart gegee. En 2 Timoteus 1 vers 7 sê, die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Vierdens, let op en doen wat God vir jou vra om te doen. Om bevry te word van hierdie sirkelgang van jou gedagtes, van bekommernisse, is dit noodsaaklik om dinge te begin doen. Wanneer jy daardie eerste geloofstree gee, sal jy ontdek, God is alreeds daar om jou te help. Daarom, kry nou jou prioriteite reg. Fokus op jou Vader en sy koninkryk. Jesus sê, beywer julle vir sy koninkryk, dan sal hy julle ook al die ander dinge gee. Kry jou fokus reg en sorg dat jou verhouding met God reg is en doen wat God vir jou in hierdie tyd vra om te doen. Versorg mekaar met omgee liefde. Deel jou besittings met die wat nie het nie en fokus op dit wat God vir jou vra om te doen. Vriende, elke gelowige is deur God op 'n spesifieke tyd op 'n spesifieke plek geplaas om sy wil te doen. Ons het koninkrykswerk om hier op aarde te doen. As jy weet God sal vir jou sorg, dan kan jy begin om vreesloos vir God te leef en te getuig. Daar was voor jou ook gelowiges wat in hulle tyd en binne hulle omstandighede vreesloos vir God se koninkryk geleef het. Joshua as voorbeeld. Joshua, ek weet jy is bekommerd om die Jordaanrivier oor te steek. Maar neem die belofte wat ek jou gee. Ek sal die water van hierdie rivier voor jou kloof. Gaan neem die beloofde land in besit wat ek jou reeds gegee het. En Gideon. Gideon, ek weet jy is bekommerd oor die vyande wat jou mense onderdruk. Maar kom uit daardie parskuip uit waar jy wegkruip. Daar is iets wat jy moet doen waarvoor ek jou nou nodig het. En Elia. Elia, ek weet jy is bekommerd oor koning Ahab en sy goddelose koningin Isebel. Maar dit is tyd om uit die grot uit te kom. Want ek is nog nie klaar met jou nie. En Esther. Esther, ek weet jy is bekommerd om die koningin se troonsaal te betree. Die koning se troonsaal te betree. Ek weet jy is bang, jy sal doodgemaak word. Maar ek het jou vir 'n tyd soos hierdie voorberei en toegerus. En vriende, nou is dit jou en my beurt. Liewe gelowige, God het jou binne hierdie seisoen van die COVID-pandemie geplaas. En God sê, moenie bekommerd wees nie. Kom los jou bekommernis vandag by God. Staan op. Gaan leef vreesloos in sy naam en in sy krag. Gaan doen wat God jou vra om in hierdie land te doen. Hierdie land is ook deel van sy koninkryk. Verkondig die evangelie vreesloos. Help mense om Jesus as hulle verlosser te vind. Gaan ondersteun mense in hulle nood.
Vertrouw God vreesloos met jou bezigheid. Koop een stuk grond soos Jeremia en investeer in die toekomst, want die toekomst is veilig in Godse hand. Amen. Kom ons bid saam. Here, ek wil ook vandag vra dat u elkeen van ons se bekommernisse sal wegwas met u kosbare bloed. Vergewe ons vertwyfeling. Vergewe ons dat ons gedurig teë so bekommerd is. Maar ons kom vandag met nieuwe geloof en nieuwe passie en ons wil u graag dien. Help ons om positief te wees in ons gesprekke, oral waar ons kom. Help ons om een verskil te maak met ons lewe. Here, help ons om een verskil te maak met ons besittings en met ons kennis en met ons talente wat U vir ons gegee. Ons kom vandag en ons kom lê al ons bekommernisse by U kruis en ons kom help aan vir diens. Dankie Here, dat U ons God is. Dankie o Vader, dat U vir ons sorg. Ons loof U naam. Amen. En nou wil ek jou groet met 'n seëngroet uit Deuteronomium 31 vers 8. Hierdie kosbare woorde. Die Here sal voor jou uitgaan. Hy sal by jou wees. Hy sal jou nie in die steek laat nie. Nie alleen laat. Moenie bang wees nie. Moenie skrik nie.